Goedemorgen broeders, sisters en kinders. Hartelijk welkom ook aan al onze bezoekers, oma's en die opa's, wat bij die doop betrokken gaan wees. En ek hoop dit gaan ook vir u een wonderlijke geleentheid wees. Ook een besondere woord van gelukwensing aan de Dani en Andries woord. Daar sal nie thee of koffie vir oggend bedien word nie, aangezien daar ander al reeds reëlings getref is met die gebruik van die saal. Van volgende week af sal ons weer koffie en thee kan drink. Die kinders wat die jeugkamp gaan bijwoon, moet asseblief maandagochtend om 8:45 by die kerk by mekaar kom, dit is nou 9:15, en dan gaan hulle van hieraf dan vertrek na Jeffreys Bay. Christel Oelofse, dankie vir die vervoer van die kinders en die gaan haal weer. En vir die kinders is dit nou nog seker lekker om te hoor, daar gaan die katekisasie wees nie, dan is skoolvakansie, en daar sal ook hierdie week nie bybelstudie wees nie. Ek self gaan hierdie week van die 26 april, dis morgen tot sondag die 2 mei, bietjie met verlof weg wees. Dan die collectes onder die dienst, en by die deure is daar twee houers daar by die deure wat jy al twee kan gebruik. Jy kan ook collectes elektronisch in die kerk kas of in die diakoniese bankrekening inbetaal. Ek dink die rekening is hier op die achterkant van hierdie nuusbrief. Verjaarsdag vandag, verjaar Riona Kreer, die 27ste Ineke Bodemer, dan sy 74, Annette de Bruin, as ook Janis Moelman, die 28ste, dan die Ela Labaskagni, wat 89 jaar oud word, en dan Lani Fousseau, sy is 1 jaar oud vandag. So ook Lanel Fousseau, wat verjaar in hierdie, die 29ste, dan die 30ste Isabel Coetzee, en die 1ste is Almarie Besuitnout. Ons bid vir die volgende lidmate, wat siek is, broeder Arie Grootendorst, sister Wilhelmien Grootendorst, sisters Margaret van Rooyen, Anna Janssen van Rensburg, Magdalena Williams, Dimples Bester, Dinkie de Plessie, Debra de Tooi en Mariana Mulle. Ook meelewing aan die volgende lidmate, sister Wilhelmien Grootendorst is ontslaan en sterk thuis aan, nadat sy 'n draai in die hospitaal gemaak het. Broeder Henk Grootendorst is gediagnoseer met 'n gaatjie in sy hart wat met medikasie behandel gaan word. Martie Pretorius is ontslaan en sterk thuis aan, dit gaan goed met haar, nadat sy ook 'n draai in die hospitaal gemaak het. Broeder Piet Nel was in die hospitaal opgeneem vir toetse en moet weer woensdag terugkeer vir verdere behandeling. En dan is sister Esther Oosthuizen ongesteld met vertigo en is tans by broeder Louis Nelsani wat na haar omsien. Die doop word vanoggend bedien en ek het reeds daarna verwys van broeder Dries en Lelani Ludeke. En dit lyk vir my dis die hele storie daar. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde geskaap het. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader in Christus Jesus ons Here deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam met Psalm of lied 203 verse 1 en 3. Soos 'n vader sorg vir kinders, sorg die Heer vir wie hom vrees. Hy vergewe hul oortredinge en berei 'n vreugdefees. Loof hom, prys hom, loof en prys hom, laat ons hom gehoorsaam wees. Verse 1 en 3, lied 203. Thank you.
en sê is volgens sy hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, hy die leiding van die hel ondergaan, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, namelijk die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van my sondes. Ek glo aan die opstanding van my lichaam en ek glo aan die ewige lewe. Amen. Nou, wat ons geluister het na die wet van die Here, sing ons saam uit Psalm 34, 1 vers 6. Kom kinders, hoor na my, die Heerse vrees wil ek jou leer. Ons luister daarna uit Deuteronomium, of ja, Deuteronomium 5, van vers 5, laaste deel van vers 5 af tot die einde. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring, dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, so dat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte een slaaf was, en dat die Heere jou God jou, door sy groot kracht en met machtige dade, daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel, om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy een lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen een ander getuig nie, jy mag nie iemand anders sy vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Psalm 34, 1, die 6de vers. Hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. Ten eerste wat ons sonde aanbetref, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore, dit wys na die erfsonde, en is daarom onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprenkeling met die water waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, sodat ons vermaan word om
een afkeer van onszelf te hee, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en zaligheid buiten onszelf te zoeken. In die tweede plek wat die verlossing betreft, die heilige doop betuig en verseel aan ons die afwassing van die sondes door Jezus Christus. Daarom wordt ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Want als ons in die naam van die Vader gedoop wordt, betuig en verseel die Vader aan ons dat hij eeuwige genade verbond met ons oprig, ons tot zijn kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goede dingen wil verzorgen en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons best wil beskik. En als ons in die naam van die Seun gedoop wordt, verseel die Seun aan ons dat hij ons in zijn bloed so van al ons sondes was, waarmee hij ons in zijn dood en opstanding inlijf, dat ons van ons sondes bevry en voor God rechtvaardig gereken wordt. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Geest gedoop wordt, verzeker die Heilige Geest ons door hier die Heilige Sacrament, dat hij in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, door tot ons eiendom te maken wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelijkse vernieuwing van ons leven, totdat ons uiteindelijk onder die uitverkorene of die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige leven vlekkeloos gesteld zal worden. In die derde plek, wat dankbaarheid aan betreft, omdat alle verbonden uit twee delen bestaan, daarom wordt ons ook weer door die doop vermaan en verplicht tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet namelijk hier die enige God, Vader, Seun en Heilige Geest aanhang, vertrouwen en lief hee, met ons hele hart, met ons hele ziel, met ons hele verstand en met al ons krachten. Ons moet van die wereld afzien, ons oude natuur doodmaken en een godvruchtige leven leiden. En als ons soms uit zwakheid en zonde val, moet ons niet aan die genade van God twijfelen of in die zonde blijven leiden. Die doop is immers een ziel en ontwijfelbare getuigenis dat ons een eeuwige verbond met God heeft. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie. Aangezien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou en hulle geslachte as 'n ewige verbond om vir jou een God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook met die woorde, van die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere ons God na hom toe sal roep. Daarom het God vroeger beveel dat hulle besny moet word wat een seël van die verbond en van die gerechtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels die hande opgelee en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnijdenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename gedoop word, en die ouders is verplig om hulle kinders terwijl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. Om nou tot hierdie heilige instelling van God, tot sy eer, tot ons troos en tot opbouwing van die gemeente uit te voer, laat ons ook nou sy naam, sy heilige naam aanroep. O almachtige eeuwige God, u het volgens streng oordeel die ongelovige en onboedvaardige wereld met die sonvloed gestraf en die gelovige Noach met zijn gezin 8 mensen door u groot barmhartigheid gered en bewaar. U die verharde farao met al zijn mannen in die Rooisee verdrink en die volk Israël op droge grond daardoor gelei, waardoor die doop afgebeeld is. Ons bid die krachtens die grondloze barmhartigheid dat u hierdie kind van u genadiglik wil aansien en door die Heilige Geest en die Seun Jezus Christus wil inlyf, zodat zij met hom in sy dood begraven mag worden en met hom in een nieuwe leven mag opstaan. Laat zij terwijl zij hom dagelijks navolg, haar kruis blijmoedig dra en hom aanhang met oprechte geloof, vaste hoop en vurige liefde, zodat zij hierdie leven, wat toch niks anders is dan 'n voortdurende sterven nie, dier u getroos mag verlaat en op die laatste dag sonder verskrikking voor die rechterstoel van Christus u Seun mag verskyn. Dit bid ons dier hom, ons Heere Jezus Christus, u Seun, wat saam met u en die Heilige Gees en enige God leef en regeer in ewigheid. Amen. Ek vraag nou dat die ouers wat die doop aangevra het, na vore sal kom om op die volgende vraag te antwoord.
Ek het twee nie net vir my so bietjie die kant toe staan, want hierdie ding is so reg in my oor dat ek julle nie kan kyk, nie ook kan kyk nie. Geliefdes in die Here, het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Dat dit kan blyk dat dit ook julle gesindheid is en dat julle dit nie uit gewoonte of by gelowigheid gebruik nie. Vra ek u om opreg op die volgende vraag te antwoord. In die eerste plek, hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore word en daarom in allerhande ellende, ja, in die verdoemenis self onderworpe is, bly julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. In die tweede plek, bely dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die Christelike kerk geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En derdens beloof u en neem u voor om hierdie kind van wie u die vader en die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan in hierdie genoemde leer is in die woord van God, ook te onderrig en te laat onderrig. Dries Lelani, wat antwoord julle hierop? Ja. Na die doop sing ons saam uit Psalm 101 vers 1 en 4, en ek wil graag toch vir u net vooraf iets daarop wys, voordat ons ek die doop bedien. Die doopouers, of die ouma en die oupa, kan so lang maar die ou kindjie inbring, terwyl ek nog besig is om hier so die psalm iets te sê. Psalm 100 sê, juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee hom eer. En het gaan daaroor dat jou diens aan die Heere met in blydskap wees. En vooral vir een dag soos vandag, sit jy sommer daar op die bankie dan, sommer net daar op die bankie, of dan kan jy nou weer vat, ja. En dan die laaste vers, die sê iets van Godse verbond. Want goedertieren is die Heere, of die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou hul krag tot in die laaste nageslag. Dat die Heere se verbond vaststaan en vastbly tot op die laaste oomblikke. Ons lees vanoggend saam uit 1 Kronieke 28, die eerste 10 verse daarvan. En dan gaan vers 9 ons
fokusvers wees. David het al die gezagsdraers van Israël laat bij elkaar komen in Jeruzalem. Die wat gezag gehad het oor die stammen, oor die afdelings, in dienst van die koning, oor 1000, oor 100, oor al die koninklijke besittings en vee en verder sy seuns saam met die hoofbeamptes, die helde en al die mannen van betekenis. Toe het koning David opgestaan en gesê, my broers, my volk, luister na my, ek was van gedachte om een gebouw op te rig as staanplek vir die verbondsark van die Here en as rustplek vir die voete van ons God. Ek het reeds voorbereidings vir die bouwwerk getref, maar God het vir my gesê, jy sal nie vir my naam een huis bou nie, want jy is een man van baie oorloë en jy het baie bloed vergiet. Die Here, die God van Israël, het my bo, my hele familie verkies, om my leven lang koning oor Israël te wees. Hy het Juda gekies as leidende stam uit die huis van Juda, my familie, en het onder my vaderse seuns van my die voorkeur gegee om oor die hele Israël te regeer. Uit al my seuns, want die Here het my baie seuns gegee, het hy my seun Salomo gekies om te sit op die troon van waar die Here self oor Israël regeer. Hy het vir my gesê, jou seun Salomo sal vir my die tempel met sy voorhoewe bou, want ek het hom vir my as seun gekies, en ek sal vir hom 'n vader wees, en hy volhou om my gebooie en bepalings na te kom, soos nou sal ek sy koningskap sy leven lang bevestig. Daarom gebied ek David julle nou in teenwoordigheid van die hele Israël, die gemeente van die Here en ten aanhore van ons God, onderhou en ondersoek al die gebooie van die Here julle God, dat julle die goeie land kan bly besit en het as blywende erfenis aan julle kinders na julle kan nalaat. Dan ons fokusvers. En jy Salomo, my seun, jy moet die God van jou vader ken en omdien met jou hele hart en met een gewillige gemoed. Want die Here ondersoek alle harte en ken die bedoelingen van elke gedachte. As jy na hom vra, sal hy hom deur jou laat vind, maar as jy hom verlaat, sal hy vir jou altyd verwerp. Besef nou dat die Here jou gekies het om 'n gebou as heiligdom op te rig. Pak nou die werk aan en doen dit. Geliefde broeders en susters, watter dinge is daar in wat jy graag wil hê jou kinders moet die dag as jy nie meer daar is nie met hulle saam dra en met hulle saamvat in die lewe in? Miskien ook dat hulle baie eerlik moet werk, dat hulle al hierdie korrupsie van hierdie land kan teewerk. Miskien ook dat hulle in hulle huwelik en gesin mekaar moet lief hê en se band onder mekaar moet hê. Dat hulle miskien na die belange van hulle naaste ook moet omsien, nie net na hulle eie nie. Dat hulle dalk hulle gawes wat hulle van die Heilige Gees ontvang het ook sal gebruik in die gemeente tot voordeel van ander gelowiges. Of wat sou jy graag vir jou kind wil gee om in die lewe voort te gaan? David leer sy seun Salomo om die Here te ken, te dien en om te vra of op te soek. Kom ons kyk eers na die ken van die Here, dan om hom te dien en laastens om hom op te soek of na hom te vra. Ken die Here in die eerste plek. David het al die leiers van die volk by mekaar laat kom en het lyk vir ons ja asof die hele volk op die einde daar teenwoordig was. Die bedoeling was om Salomo formeel te kom kroon as koning van Israël en dat hy dan die opdrag van die Here dat hy die tempel moet bou vir hom sou gee. Hy bemoedig die volk en spoor Salomo aan ook as koning om dan hierdie werk met ywer te gaan uitvoer. En dan praat David met Salomo nie soos 'n koning wat sy opvolger aanstel en in formele taal, 'n koninklike taal as het ware, sy opvolger dan in daardie posisie plaas nie.
Maar hy praat met hom soos 'n pa sou praat met sy seun. So Dawid praat nie met Salomo vanuit 'n ampshalwe nie. Maar hy praat as ouer met sy kind. Soos wat hy graag wil hê sy kind moet na hom en na sy sterwe dinge gaan doen. En die heel eerste ding wat Dawid vir sy kind sê is dat hy die God van sy vader Dawid moet ken. Ken God. Dis die troue verbondsgod, Jahwe, wat sy woord hou en aan hom aan ons verbind wat sy kinders lief het. Ken hom. Alles begin daarby natuurlik om die Here te ken. Die boek Spreuke sê dit ook, wie die Heilige ken, het werklik insig. En geen mens kan die Here ken as jy nie 'n band met hom het nie, as jy nie weet wie hy is, wat hy doen, wat hy van jou verwag nie. En om die Here te ken, moet jy hom ook lief hê en moet jy in 'n verhouding met hom staan. Jy moet weet hoekom en hoe jy hom dien. Dawid, lees ons op 'n ander plek, was 'n man na die hart van God gewees. Hy het, met ander woorde, intieme verhouding met die Here gehad. Ondanks al sy sondes wat hy gedoen het, het hy die Here innig lief gehad, tot bekering gekom en dagliks met die Here geleef. Anders sou hy nooit hierdie psalms kon dig onder leiding van die Gees en dan daardie diep bande tussen hom en God so kon inskryf in daardie psalms nie. Maar is nie genoeg dat Salomo se vader die Here dien nie. Salomo moet self ook die God van sy vader en die God van sy moeder lief hê en hy moet hom persoonlik dien. Daarom kinders, dit help nie net dat pappa en mamma kerk toe kom en pappa en mamma die Here dien nie. Julle moet self ook die Here kom dien. En dis wat Dawid vir sy kind sê. My kind, jy moet 'n persoonlike verhouding met God hê. Wat gaan jy jou kind leer om te onthou as jy nie meer op hierdie aarde is nie? Gaan jy hulle leer om goeie sportmanne en vroue te wees, hoe om met finansies om te gaan en met geld te werk, dit kundig te kan belê en dividende daaruit te kry? Gaan jy hulle op kursusse stuur om te leer hoe om geleerdheid te kry, hoe om wiskunde klasse beter te loop sodat jy beter doen in wiskunde en al hierdie dinge? Of gaan jy heel eerste jou kind leer om die Here te ken? Gaan jy moeite doen om hulle die Bybel te leer, want daaruit leer jy God ken? Hy openbaar hom ons in die Bybel. En daarom weet ons, as ons nie die Bybel ken nie, kan ons die Here ook nie ken nie. As jou kind jou hoor praat oor wie die Here is, sal hy of sy ook die Here uit jou woorde en jou lewe leer ken. Gaan jou kind jou sien stom raak, miskien as jy in verbasing staan voor 'n mooi sonsopkoms of by 'n wonderlike natuurskoonheid en sê wat 'n wonderlike skepping het die Here nie. En wat het hy nie alles mooi gemaak nie. Gaan jou kind jou op jou knieë sien bid. Ekskuus. Omdat jy die Here ken. Hy of sy sal saam met jou kerk toe kom as jy self gretig is om sy woord te wil hoor en om beter te wil ken. Maar die tweede wat 'n ouer vir sy kind moet leer is: dien die Here. Dawid sê dat Salomo die Here moet dien met jou hele hart en met 'n gewillige gemoed. Dien die Here. Dit is met volle oorgawe, met jou hele hart, met jou siel, jou kragte. Dit is al manier hoe jy vir die Here aanvaarbare diens gee. Halfhartige dien, so louheid waarmee jy hom dien, is vir die Here walglik.
As jy maar net sommer so af en toe kerk toe kom en daar is nie een levende band en een verhouding met die Here nie, sê die Here vir die gemeente van Laodicea, as hulle lauw is, hy sal hulle uit sy mond uitspoeg. Daarom dien die Here met oorgawe. Net een persoonlijke verering van die Here en een persoonlijke leven met God oral en altijd is ware dienst. Jou hart is bij jou dienst, bij God betrokken. Jy wil dit doen. Jy doen dit in oprechtheid, sonder dinge wat jy aansit en opmaak. Dit is spontaan, blymoedig. David sê vir Salomo dat die Here sal weet of hy hom opreg dien, want hy ondersoek alle harte, sê hy, en hy ken die bedoeling van elke gedachte. Hy weet of jou aanbidding en diens aan hom opreg is, of dit uit jou hart uitkom, of jy eerlijk en opreg is met jou aanbidding, en of dit skynheiligheid is. Hy weet of jou gebede uit liefde tot God gebid word, omdat hy heel eerste dank en lof aan God wil bewys, en of jy self die middelpunt van jou gebed is. Hy weet al die dinge. Hy weet of jy hom opreg dien, as jy persoonlik Bybel lees, en het oordink in die oggende, die aande. Hy sien dwars deur my en jou. Hy sien met watter motiewe jy hom dien. Wat is jou drijfvere? Of jy net iets by hom wil kry, miskien al net sy seën en al die voorspoed, en daarmee is het verby. Dien jy die Here vir wie hy is? Hy ken al jou verskonings en my verskonings, hoekom ons baie keer in die kerk toe kom nie. En as jy kom, of jou diens aan hom opreg is, en of dit werklik uit jou hart uitkom. Hy weet, of jou lofliedere, as jy dit hier sing, maar lippediens is, jy kyk daar ver, jy dink daar ver, ander dinge, en jy sing prevel maar Jesus so saam. En of jou siel dit uitroep voor God. Hy weet dit alles. Maar diens aan die Here is nie net Bybel lees, gebed en erediens nie. Diens aan die Here is hoe jy elke dag van jou leven leef en getuig en mense om jou help. En daarom het ons Psalm 100 ook gesing, juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee om Heer, en wat daarop volg. Gaan jou kind jou sien, juig voor die Heer. Gaan hy sien, jy glimlag oor Godse genade. Gaan hy iets sien van daar die vreugde in jou leven, in jou hart. Gaan jy hom ooral dien, altyd dien, onder alle omstandighede, in die studeerkamer, in die motor, op die sportveld, tussen vriende, by die skoolkonsert, gaan jou diens blye diens wees, of sugte en klagtes. En as jou kind jou nie sien, dat jy gereeld en met oorgawe die Here dien nie, sal hulle jou nie wil volg nie. As hulle nie jou sien in gebed voor die Here klein word en hoor bid en smeek om sy genade, dat jy soos 'n kindjie voor hom word, afhanklik. By wie gaan jou kind dit sien? By wie gaan jou kind dit leer? Jou kind sal dadelijk sien as jy die Here nie met jou hele hart dien nie. 'N kind is baie fyn. Jou kind sal agterkom as jy formalisties die Here dien en nie 'n verhouding met hom of met hom het nie. Dan moet jy nie jou kind later kwalik neem as hy of sy nie meer wil kerk toe kom nie. Hoe skynheilig sal dit wees as jy jou kind oproep om die Here te gaan dien, maar jy self dien hom nie gereeld met 'n aansteeklike passie, entoesiasme, 'n oorgawe. Hy kan nie by jou sien hoe lief jy die Here het nie. Die derde ding wat 'n ouer vir sy kind moet sê is, soek die Here of vra na die Here. Jou soeke is juis om na by die Here te leef, om meer van hom te wil weet,
Dis soos een man en een meisje wat vir mekaar lief is. Jy wil alles weet van mekaar. En jy wil altijd bij mekaar wees. En als jy weg is, dan begeer jy om bij mekaar te wees. So begeer jy ook naar die Here, daar die verhouding met hom. Jy smag daarna. Ek dink hierdie COVID-19 tydperk, toe ons nie eens kerk toe kon kom nie, het daar een diepe behoefte bij ons ontstaan. Ek wil bij die Here wees. Soos David ook daar in die woestijn was, en dan sê hy, ek wens, ek kan bij die tempel wees. Jy wil bij die Here wees, as jy, as dit moeilik gaan, dat jy leiding vra vir hom. As jy hartseer is, jy wil getroos word, wil jy na by God wees. As jy nood het, dan soek jy die Here op, dan vra jy na God. Jy soek sy aangesig om juist in een intieme liefdesband met hom te lewe, om die Here op te soek. Of soos dit hier geskryf staan, om na die Here te vra, beteken nie alleen dat jy elke dag met die Here sal leef nie, maar dat jy ook saam met die Here sal leef. Jy kan nie sonder om besluit te neem, jy wil hom altyd aan jou sy hê. Jy leef in een ware geestelike gemeenskap met hom. As jy deur die lewe gaan, wil jy in alles hoor wat sê hy daaroor. Huis koop, vrou trou, kinders kry, huis opsit, praktyk inrig, met alles gaan jy binnend na die Here toe. Jy soek sy aangesig op as jy hartseer is, as jy skuil by hom, as jy bang is. Jy raak in die slaap by die Here se beskerming. Jou eerste gedagte in die oggend gaan in dankbaarheid teenoor hom, omdat jy deur 'n nag gespaar bewaar is. En soms wil jy maar net daar in die natuur sit, of hier in die kerk, en weet, die Here is hier by jou, om jou. Jy voel hom aan. Ons probeer dikwels om die Here te soek, maar ons pogings is soms krom en skeef, maar gelukkig laat die Here hom vind. Hy gee sy gees in jou hart om te roep, Abba, Vader. Hy skeer self deur sy seun sy kruisoffer die hemel deure oop, sodat jy 24 ure uit die 24 uur tot God mag nader. Hom mag opsoek en tot hom mag roep. En so wil die Here hê ons moet hom opsoek en met hom leef, totdat ons met sy wederkoms vir ewig met hom sal lewe. Saam met hom sal wees tot in ewigheid. Is nie goed genoeg om af en toe te bid, Bybel te lees en kerk toe te kom nie. Jou hele lewe moet draai om Christus. Jou gedagtes moet hierom in beslag geneem word. Saam met Paulus moet jy sê, om te lewe is van my Christus. Hy is die lewe, hy is my lewe. Hy vul elke blokkie van jou lewe. Hy vul elke hoekie, elke gaaikie, elke plekkie van jou hart. Jy soek, jy verlang na die lewe met die Here in elke facet van jou lewe. Jou hartklop, jou asemhaling, jou voetstap. Daar soek jy die Here. En hoe sal jou kinders verstaan wat het beteken om die Here so te soek, na hom te vra, as jy nie hierdie hinkering het om by die Here te wees, en as jy dit nie vir jou kinders wil wys nie? Jou kinders sal dan nooit weet wat het beteken om die Here te soek, na hom sy om te vra nie, as jy nie wys hoe een mens dit doen om na die Here te bly soek en te verlang in gebed, in jou lewe, in elke ding in jou ganse lewe. Kom, ons gaan leef en sê vir ons kinders wat dit beteken om die Here te ken, om die Here te dien, om die Here te soek. En as hulle dit by ons as ouers en grootouers sien en leer,
dan sal hulle ook kan opgroei in 'n verhouding met die Here. Mag ons kinders leer om die Here te ken, te dien en op te soek. Dan sal die Here hom ook deur jou kinders laat vind. Dan sal jou kinders ook die Here lief hê. Dan sal hulle ook die Here ken en die Here dien. En hulle sal die Here na die Here vra. Amen. Troue God en hemelse Vader, ons loof en dank U vir U genade, dat U ons wat dood was in sonde kom lewend maak deur U Gees, dat U ons kom verlos deur U Seun, en dat U is Vader vol liefde vandag ook na ons buig en ook hierdie ou kindjie merk as U eiendom. Gee ook vir Dries en Lani daar die genade om met U te leef, om U te ken, U te dien in opregtheid en ook so na U wil te vra en na U te vra, sodat hulle ou dogtertjie ook dieselfde sal doen om na U te vra, te dien en te ken. Here, waar ons nog swak is en baie keer nalat om dit alles vir ons kinders te leer, as ouers, grootouers, ook as gemeentelede, dan vra ons, vergewe ons daardie swakhede en sondes. En help ons om opnuut deur U Gees met nuwe ywer ons kinders in die vrese van U naam groot te maak. Mag ons ook die vreugde smaak van kinders wat U ken, U dien en ook na U vra. Dit vra ons van U in Jesus se naam. Amen. Ons samel nie nou die kollekte in nie, want dis altyd die houers is by die deure. Jy kan daar as jy uitstap dan dit gee. Ons sing laastens saam uit Psalm 128:2 verse 1 en 2. Geseend hy wat handel soos God wil en hom vrees. Wie op sy weë wandel, hy sal gelukkig wees. Jy word gevoed met goedheid, jy wat die Here dien. Die opbrengs van jou arbeid, dit sal jou oë sien. Net soos 'n wynstok vrugbaar is in jou huis, jou vrou, soos jong olywe staan daar jou kinders rondom jou. So sal jou huis in bloei staan. Jy wat die Here dien, mag dit met jou so goed gaan, dat jy jou kindskind sien. Dis jou klein kindertjies. Vers 1, 2, Psalm Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met julle almal.
Ja, jij kan niet.